Vrede, vrede familie. Vrede familie. Ek hoop julle het 'n soete nagrus gehad. Ja, ons is deurgedra. Ons dank die Here vanmôre vir nog 'n geleentheid soos die dat ons oë kan oopmaak. Ja, en ons kyk op na die lug en ons kan net sê dankie. En ons kyk na die berge, dan sien ons net sy mooiheid, dat die Here is mooi. Alles wat ons sien is die mooiheid van die Here. Amen. Prys sy wonderlike naam. Julle moet geloof vat, julle moet sterk wees. Wees vol moed. Amen. Ten alle tye vol moed. Verdra mekaar. Amen. En verdra mekaar se laste en selfs mense wat sleg praat van u, verdra hulle. Amen. Moet hulle nie vir hulle vervloekie, maar verdra hulle. Amen. En vat geloof om vir hulle te bid dat die Here vir hulle ook moet help. Amen. Van baie keer dan doen mense, dan werk die vyand deur die mens om na vir jou te kry. Die duiwel werk deur mens om deur by die mens uit te kom om jou te nader. Amen. Om jou te toets. Amen. Om jou meer te laat verloor teenoor mens, laat die mens kan sien wat 'n lelike gees is in u. Dan u nie 'n lelike mens nie, maar die vyand wil dit skilder dat mense moet dink dat u 'n lelike mens is. U is 'n lelike mens, u is 'n mooi mens, maar die vyand toets jou tot op 'n limit dat hy laat lyk hy is 'n monster. Amen. Prys sy wonderlike naam. Nou daarom wees waaksaam, bid en altyd hier. Amen. Prys sy naam. Julle moet 'n lieflike dag hê in die Here in. Prys sy wonderlike naam. Moenie jou laat verander ter wille van woorde nie. Moenie jou laat verander ter wille van mense wat mense sê of wat u gehoor het nie. Van gehoorde goed moenie in jou hart kan gaan en plek vat in jou hart nie. Wat mense deurpraat wat u nie hoor nie, moenie dit die kop toe vat nie, want dit beteken niks vir u nie. Van mense sal dinge praat altyd deur, al doen jy goed. Amen, al maak jy sopkombuis oop, mense gaan nog altyd skinder van jou sopkombuis. Maar vat geloof van die Here in. Amen. En vertrou die Here altyd deur vir die mooi dinge en sien altyd deur mooi dinge in mense in. Al sien jy die persoon lyk soos hy daar lyk, maar sien altyd die mooi kant in die persoon. Sien die positive side, die wat die Here wys vir u. As die persoon net sy hart vir die Here gee, dan het die persoon so talent, so talent. Altyd sien altyd die beste in mense in. En al lyk hulle hoe op hulle ergste, maar sien die beste in hulle. En as u praat, encourage altyd deur mense. God het jou lief, my broer. God het jou lief, my suster. Jy het so talent, ek sien dit in jou in. Maar die vyand maak jou toe in dit wat jy het. Amen. Nou, elkeen het iets gekry by die Here. Die duiwel maak jou 'n lelike mens. En die duiwel laat mense verander, laat dit lyk jy hou nie van die mens. En is dit is die gees wat binne in hy persoon is, wat jy met bots. Amen. Dat maak dat jy bots met die persoon van hy gees wat operate binne in. Maar sien altyd deur die mooiheid in the next person in. Deur die persoon se slegheid sien nog altyd die goedheid in daardie persoon. Dis wat God in ons in sien. Deur ons swakhede, deur ons was ook slegte mense, maar God het die mooiheid in ons gesien en hy het 'n verandering gemaak. Daarom moet ons ook dit sien. Goedheid in ander mense in. En as jy sulke dinge begin te sien in mense, dan gaan woorde nie meer plek vat in jou hart nie. Dan gaan klein dingetjies, jakkaltjies en dinge gaan nie meer plek vat nie, want jy steur jou nie aan die negative side nie, maar jy sien altyd die positive side aan ander mense in. So vat geloof vanmôre, vertrou die Here vir mooi dinge en ons vat mekaar in die hand en ons bid vir mekaar. Nou julle moet 'n lieflike dag hê. Ek is 'n naguil. Ek het nou opgestaan. Ek het so hier vannag weer hier gehak vir accidents. Ja, maar so vertrou die Here. Amen. Die hand van God oor een en elk. Pas vir julle op by die werk. Werk lekker. Amen. Los die kollegas wat so dingetjies het om te sê, maar sien altyd die goedheid. Amen. Die Here seën.